Môre Reisstraat. Weet, Jesus het baie liefde nodig. Hy weet wat is reg en wat is goed. En hy weet mense met mekaar kan praat, dinge uitpraat. Hy moet daar weet ander mense. Hy moet weet hy is lief vir mekaar, vir ons mekaar moet lief wees saam. Ons moet nie egbreek nie, ons mag nie moord pleeg nie, ons mag nie vloek nie, jy moet nie skel nie, jy mag nie vinger wys vir ander mense nie. Jy moet net omgee vir jouself en dan weet bietjie beter wees vir mekaar. Dit is wat Jesus wil. Jesus wil hê ons moet lief wees vir ander. Ou mense, swart mense, ons moet omgee vir almal. Ons moet omgee vir diere, ons moet lief wees vir ander mense. Ons moet vir ou mense respek hê en as mens dit doen, is hy baie lief vir ons. Ja, ons het baie nodig om vir Jesus op te staan voor, want hoekom? Jesus is altyd daar. Hy is met ons en hy is daar vir ons en ons het altyd glo ons is sy kinders van alles. Ons gee om vir mekaar, gee om vir wie ook al. Ons moet lief wees vir ander mense ook wat swak is en wat nie huise het ook nie. Ons moet lief wees vir almal wat goed is vir Jesus. Hulle is ook van kinders van Jesus, maar die ding is mens moet glo en bid en gaan aan voor jy jou werk klaar gemaak het op hierdie aarde. Daarvoor het Jesus vir ons die werk geskenk om nie by die werk by die aarde klaar te maak. Daarvoor het ons baie krag. Voorspoed vir almal wat Jesus vir ons in die kruis gesterf het. Ons gaan nou bid en ons gaan nou iets versonder. Jesus, verwaar die mense wat nie kos het nie. Gee hulle meer liefde wat op straat is. Gee mense meer om wat Jesus ons omgee. Gee wat diere wat kos het en water het. Gee vir hulle ook om. Wees met elke een van ons. Bewaar ons op hierdie aarde. Gee mooi liefde en krag in ons harte. Gee ons voorspoed. Gee ons genade. Gee ons krag. Laat ons hemel toe kom. Laat ons ons werk kan klaar doen. In Jesus se naam. Amen. Nou ook vir my, geniet die sondige dag.